Ek is die hooftrustee van die Historium Trust. In 1942 is die Taalmonumentkomitee gestig met die doel om 'n waardige monument op te rig vir Afrikaans. En daai droom het eers waar geword in 1974 toe die monument voltooi is. 15 Oktober 1975 is hy geopen, 50 jaar nadat Afrikaans sy amptelike status bereik het en die Genootskap van Regte Afrikaners wat hier landsin in die museum vergader het, 100 jaar gelede gestig was. So vandag, daai Taalmonumentkomitee lewe vandag voort in die Historium Trust. En Christa, in die gebou wat ons vandag sit, behoort aan die Historium Trust. En ons by die Afrikaanse Taalmuseum en Monument hier by die Historium Trust, ons kantore. So ek is die hooftrustee vir die Historium Trust wat hom beywer vir die bevordering van Afrikaans. En deur die trust, jy weet, bied ons aan byvoorbeeld in samewerking met die Afrikaanse Taalmuseum en Monument die Arabiese werkswinkel. Ons het 'n aandwedloop wat ons doen ten bate van die Parelse se hospice. Ons het die debatstoernooi waar ons hoërskole nooi om oor taalkwessies te bespreek. Dan is ek ook betrokke by die C. Langenhoven Gedenktrust in Oudtshoorn, arbeidsgenot, waar die stem onder andere geskryf is. Ek is daar direkteur en dan een van die nuutste, en ek beskou dit van een van my mylpale in terme van betrokkenheid ook, is natuurlik die Nuusmuseum. Dit is 'n aanlyn digitale argief wat die Afrikaanse kultuurgeskiedenis bewaar. En ek dink dit gaan groei. Want ons is besig om al die ou koerante te skandeer, die Kleintjie, die Patriot, tydskrifte en so aan. Ek dink dit gaan regtig so toeganklik wees vir die breë publiek en vir potensiële navorsers.